Welkom in Lanzarote, die tuiste van vulkane, kaktusse en die wêreld se mees puntlose hekkie. Ons is met vakansie in die Canary-eilande, wat 'n bietjie soos Hartenbos is, daar's net 1000 keer meer Britte. Ek het die teleskoop saamgebring, want ons is reg langs 'n natuurreservaat in 'n Bordel 3 sone, wat beteken dat ons ongeveer 10 keer vinniger foto's van die ruimte kan neem, as wat ons dit in Berlyn sou doen, op ons stoep. In die video gaan ons na 2 lagoons kyk, een op die aarde en een in die ruimte. Op die aarde gaan ons 'n draai maak by die groen lagoon van El Golfo, of Charco de los Clicos, 'n lagoon binne in 'n vulkaanse krater. In die ruimte gaan ons kuier by Messier 8 of die lagoon nevel, een van die handvol sterrevormende nevels wat met die blote oog sigbaar is. So, kom ons klim in die kar en gaan kyk gou 'n vulkaan. Hierdie is die naaste wat 'n mens aan Charco de los Clicos kan kom, sonder om 'n filmster of 'n krimineel te wees. Ons is aan die suidpunt van die eiland en in die 1730s het hier 'n vulkaan uitgebreek onder die seebodem. So waar ek nou staan op hierdie krater sou daar 300 jaar gelede net lug gewees het. Die water en die as wat by die klifragmente gereageer het die vulkaanse krater sy deels geel kleur gegee. En oor tyd het die see die een kant van hierdie krater geërodeer, heeltemal weggebreek en die groen lagoon gevorm, wat ons hierso sien. Die groen kleur kom van die alge en bakterieë, sowel as die swaal van die vulkaan. Die klippies op die strand hoort egter nie eintlik hier nie. Die swart klippies kom van 'n ander vulkaan, Timanfaya, 10 km van hier af, wat in 1824 uitgebars het en die klippies tot hier geskiet het. Reg, genoeg van vulkane, hierdie is immers 'n ruimtekanaal. Dit is nou omtrent 5 of 6 dae sedert ons na die vulkane gaan kyk het, want sedertdien was dit elke liewe aand bewolk. Vanaand gaan ons kan voortgaan, dis uiteindelik oopgetrek en ek dink ons gaan 3 ure kry. Die rede hoekom ons net 3 ure gaan kry is omdat die teiken redelik laag op die horison sit. Ek sal iets hoër wou afneem, maar die teleskoop wat ek gebring het, se sigveld is nie regtig voldoende vir baie van die ander teikens wat 'n mens van hierdie ligging af kan doen nie. So ons doen hierdie nevel, maar hy styg dan eers 3 uur die oggend hoog genoeg om sigbaar te wees. Buiten die Orion-nevel en die Carina-nevel is die Lagoon-nevel een van die min molekulêre wolke in die Melkweg wat helder genoeg is dat 'n mens dit saans met jou oë kan sien. Die nevel kom voor in die sterrebeeld Boogskutter, is 5200 ligjare van ons af en is 'n plek waar nuwe sterre en nuwe planete ontstaan. Sterre vorm spontaan, danksy swaartekrag. Die waterstofmolekules in die nevel trek mekaar aan, klont saam oor miljoene jare en ontbrand uiteindelik wanneer hulle eie swaartekrag hulle so hard teen mekaar saampers dat die waterstof in helium verander en energie vrystel. Kernfusie het nou begin en die klontmolekules is nou 'n ster. Hierdie proses herhaal homself. Rondom hierdie nuwe sterre vorm daar om die beurt, ook danksy swaartekrag, planete en maane. En wanneer van hierdie sterre wat groot genoeg was 'n paar miljoen jaar later as supernovas ontplof, skiet hulle verskillende metale die nuut in, wat die molekulêre wolk verryk en bydra tot nuwe sterre en nuwe planete. Die Lagoon-nevel is een van verskeie molekulêre wolke naby aan mekaar. Naby die nevel lê ook die Trifid of drieledige nevel en verskeie ander areas waar nuwe sterre en planete gebore word. Met die teleskoop en kamera kombinasie wat ons gebruik om dit af te neem, kan 'n mens hulle almal in dieselfde foto vasvang. Dit is 'n redelike plattelandse tipe van 'n dorp hier. Hier's donkies, hoenders, is baie goed wat geraas maak. Daar is 'n snelweg, die een van die 3 snelweë van Lanzarote hardloop hier voor ons verby. So dit is al snaaks om die donkerste daar te sien en die karre se hoofligte wat hier verbygaan. Spreiligte, hoofligte, ek weet nie. Ons teiken gaan eers 2 uur, 3 uur hoog genoeg wees om dit af te neem en dan 6 uur is astronomiese donkerte verby, 7 uur kom die son weer op. So 3 ure mag ons, ek dink jy wat genoeg daar te hê, behoort ons 'n goeie foto te kan maak. Ja, hier sit ons julle op 'n eiland. As 'n mens so in die donker sit en opkyk, raak jy dikwels bewus van iets groters as jouself. En is ook nie altyd maklik om die regte woorde hiervoor te vind nie. Soms kort mense 'n bietjie hulp, en in die geval dink ek min mense kan dit so mooi opsom, soos Dr. Neil deGrasse Tyson. Kom ons gee hom die laaste woorde terwyl ons oppak. The atoms that make up the human body are traceable to
to the crucibles that cooked light elements into heavy elements in their core under extreme temperatures and pressures. These stars, the high mass ones among them, went unstable in their later years. They collapsed and then exploded, scattering their enriched guts across the galaxy. Guts made of carbon, nitrogen, oxygen, and all the fundamental ingredients of life itself. So that when I look up at the night sky, and I know that, yes, we are part of this universe, we are in this universe, but perhaps more important than both of those facts is that the universe is in us. When I reflect on that fact, I look up. Many people feel small because they're small and the universe is big, but I feel big because my atoms came from those stars.